Ons wil u nooi om die woord van die Here saam ons oop te maak by Psalm hoofstuk 73, net een versie daar saam lees. As die Here wil, en hy beskik dit so, dat ons in die paar sondeaande wat voorlê, sal praat oor die attribute van God, oor wie hy is. Voor ons saamlees, kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Aanbiddelik, Here Jesus, driemaal heilig, Vader, Seun en Heilige Gees, baie dankie dat ons kan weet, u hoor, u luister, u gee ag. Ek dink aan daardie woorde in Jesaja 66, waar God sê, op hierdie een sal ek let, op hom wat arm is en verslaaf van gees, en wat bewe vir my woord. U sê, op hierdie een sal ek let, en u sal gauw wees om ag te gee, en om te hoor en te luister. Ek denk aan die woorde in Psalm 50. Roep my aan, dag van benauwdheid, ek sal jou uithelp. Jy moet my eer. Here Jesus, ons soek jy en ons roep na jy. Ons dors na jy. Na die levende water, jy self het uitgeroep op die groodag van die feest. Hoe allemaal wat dors het, kom na my toe. En drink, en dit sal word soos levende water, wat uit julle binneste uitvloei. Here Jesus, ons kom vanavond, na u toe, om vir u te vraag, dat u daar dit vir ons sal gee. Terecht soos daar die vrou gesê, Here, gee vir my daar die water, dat ek kan drink, en in ewigheid nooit weer dors kry nie. Gee Here vir ons, nie omdat ons enig iets verdien nie, maar omdat jy genadige God is, lankmoedig, groot van goedertierenheid en trou, waar die sondes vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie. Iemand gaan die straf vir die sondes moet dra, Here, of ons gaan dit self dra, of ons het die geleentheid om in hierdie lewe dit vir u te gee, en u aan te neem, so dat u wedergeboorte in ons hart kan werk, en u die straf vir ons sondes kan dra. Baie dankie vir die getrouheid, dankie vir u woord, dankie dat u gesê het vanmorgen, u is hier teenwoordig, en daarom nader ons biddend tot die Here. En die begeerte van ons hart, Here, is dat u 'n vlam en 'n vuur in ons hart aan die brand sal steek. 'N vlam sal slinger in hierdie wêreld in, deur ons. Here, u is die een wat gesê het, gaan dan heen en maak disciples. U is die een wat daar die bevel gegee het, u is die een wat gesê het, voor die hemelvaart, julle sal krag ontvang, en julle sal my getuies wees. En so bid ek, Here, dat ons dit vanavond sal wees, dat ons vanavond sal sien wie u is, en dit gaan uitleef daar buiten. En Here, baie keer wil ons graag hoor oor ons, oor hoe ons is, en wat ons moet doen, en hoe ons is, en alles gaan oor ons, die humanistiese kant, dat alles gaan oor jou. Maar Here, mag ons net vir 'n oomblik fokus op u. Wie is u? En mag ons na hierdie geleentheid in aanbidding voor u wees, oor wie u is. Ek eer u en ek aanbid u. Amen.
nou dan graag met u praat oor die gedachte van, is God goed? Is God goed voor ons? Daar is een rabbi wat een boek geschreven het, so 40 jaar terug. Why does bad thing happen to good people? Hoekom gebeur slechte goed met goeie mense? Hoekom gebeur slechte goed met goeie mense? En ons lees Psalm 73, net vers 1. Psalm van Asaf. Waarlik God is goed vir Israel, vir die wat rein van hart is. Nou, ons kan aangaan en ek kan verder die gedeelte verduidelik, maar dan gaan dit weer verder oor Asaf en dit wat hulle ingesien het, dit wat hulle beleef het, en ek wil nie graag by hierdie geleentheid praat oor hulle en wat hulle beleef het en wat hulle later ingesien het. Hoekom dit goed gaan met die kwaaddoeners soms nie, maar net u aandag vestig op daardie woord wat Asaf mee begin. Waarlik, waarlik God is goed. En kan ons dalk sê, en sê ons baie keer, ja, God is goed. Maar baie keer, wanneer die aanslag tref, dan vra ons vir die Here, Here, maar waarom gebeur slegte goed met goeie mense? As een vrou vir die Here, Here, waarom gaan het goed met die goddelose? Habakuk vra precies dieselfde in Habakuk 3 vers 1. Here, waarom is hulle so vol en vet en genietinge? En baie ander gedeeltes ook, wat praat oor hierdie selfde gedachte. Is God goed? So baie keer sê mense, en ek hoor dit wekeliks, ek wil amper sê dageliks, as God goed is, waarom soveel seer? Waarom soveel dood? Waarom soveel sterftes? Waarom soveel sonde? Waarom soveel? As dit goed gaan, raai wat sê mense, dis ons skuld. Dis my skuld. As dit goed gaan, is dit omdat ek so hard gewerk is, omdat ek gedoen het. En, maar wanneer dit sleg gaan, ek weet van 'n vrou wat een atheïs is, sy verwerp die godheid, sy verwerp die Here, maar die oomblik toe daar iets in haar leven gebeur, raai wie blameer sy, die God wat sy gesê het, wat daar nie bestaan nie, die oomblik toe daar iets gebeur, en iemand sterf, mense raak vir God kwaad, want in die oog van die mens is het Godse skuld, dat mense sterf. Waarom het, jy het al by begrafenis gehoor, waarom het God hier die persoon van ons afgevat? Waarom het die Here hier die persoon laat sterwe? By een siek bed, baie keer. Waarom het die Here toegelaat, dat hier die persoon so siek word? Waarom is daar siekte? Waarom het kinders kanker? As ons kyk na natuurrampe wat tref, dan is die wereld baie vir om te vraag, waar is God, waarom laat God hier die natuurrampe toe? Onlangs het ek weer gehoor, waar, as daar een God is, wat goed is, waarom laat hy toe wat gebeur in Oekraïne? Oorloë is Godse skuld, volgens baie. Sondes. As God goed is, waarom is daar soveel sondes? Asof dit God is wat hier die sondes pleeg. Iemand moet die blaam kry vir dit alles wat sleg is. En die blaam gaan oor die algemeen. Word die vinger gewys na God. Want ons leef in 'n ongeredde wêreld wat God nie ken nie. Wat die attribuut van God nie ken nie. Wat nie weet wie dit is nie. Wat nie weet wie hy is nie. Ja, dis die een groot probleem. Ons weet nie wie hy is nie, en ons weet nie wie ons is nie. As jy kan oopmaak by Romeine, en jy wil, Romeine hoofstuk 3, gee die Bybel dalk vir ons 'n rede, waarom al hierdie slegte goed,
dan gebeur. Romeine 3 vers 10 sê die woord van die Here, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie. Daar is niemand wat God soek nie. Hulle het allemaal afgewyk, saam te ontaard, daar is niemand wat goed doen nie. Onthou die vraag waarmee ek begin het, waarom gebeur goeie, slechte goed met goeie mense? Dit is ons gedagtes, maar volgens hier die vers, is daar niemand wat goed doen nie, selfs nie een nie. Daarom, as iemand vandag eindelijk een boek moet skryf oor why does bad things happen to good people is, because it doesn't. Dit doen nie. Slechte goed gebeur nie met goeie mense nie. Slechte goed gebeur met slechte mense. Die Bybel sê, daar is niemand wat goed doen nie. Selfs nie. En nie, daar is niemand wat God soek nie. God is die een wat ons getrek het. God is die een wat goed is. As ons die woord leer en ken, dan sien ons, die mens is die een wat verrot is. Wat in sy sonde ontvang en gebore is. Wat die duivel as geestelike vader het. En wat teen God gesondig het. Maar God is die een wat goed is. En nie, die mens, daarom kan ons nie. Daar die aanhaling maak, van daar die rabbi wat die boek geskryf, why does bad thing happens to good people? Die Bybel sê, daar is niemand wat goed is nie. Selfs nie. En kom ons kyk dan na, of God goed is. Hoewel dit nou nie sy hoogste attribuut is nie, baie keer dan, sal ons denk, God sy hoogste en grootste attribuut is, sy liefde, is sy grootste attribuut eindelijk, heiligheid, as ek die woord van die Here reg verstaan, daarom is sy liefde nie een vulgare liefde nie, dit is een heilige liefde, daarom sy goedheid nie, sy goedheid nie, maar dat juist in oorspronkelijk verwys, die een kommentaar, dat die grootheid en die goedheid van God, loop uit sy heiligheid, kan nie anders, as dit nie, wat dan, die Engels praat van purify, dis uitvloeisel vanuit die heiligheid van die Here. In watter sin is hy goed? Is hy regtig die fontein van alle goedheid? Nou daar is twee vrae wat die theologiese wêreld dan vra rondom die goedheid van God. En dit is eerstens, is daar 'n wet waaraan God gehoorsaam moet wees, sodat hy goed kan wees? Is daar een standaard wat vir God daar gestel word en sê, as God binnen daar die standaard val, ja, dan is hy goed. Is daar een wet waarby God moet inval, sodat hy kan goed wees? Of die tweede optie is, of staan God buiten enige wet en is hy in sy eie standaard van goedheid? Staan God buiten en kan dan doen net wat hy wil? En dan kom ons by die antwoord, goedheid is sy ewige karakter, wat hy self is. God tree altyd op, volgens sy eie karakter, wat onder heiligheid staan, regverdig en goed en heilig. Sy uiterlike goed is net so goed soos sy innerlike goed. Partykeer by ons mens verskil dit. Dit wat jy innerlik is, is nie altyd wat jy uitstraal, wat jy uitstraal, is nie altyd wat jy innerlik is nie. Maar dit wat God uiterlik is, is hy, in sy wese aan die binnenkant. Daarom wil ek jy ons moet kyk na 'n paar gedagtes, waaraan jy praat oor hierdie gedagte van goed. Dat ons kan uitkom by 'n konklusie, is God goed in Genesis 2 vers 17. Een paar keer in die laaste paar maande is ons terug by hierdie gedeelte. In Genesis 2 vers 17, vers 16 sê, en die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die bome van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Van die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. En die oorspronklik praat van letterlik, hulle sal sterwe.
So God gee die bevel, en dan sien ons in hoofstuk 3 die rebellie tegen God, wat sê ons wil soos God wees, ons wil doen wat ons wil, die verleiding van die Satan, en hoe hulle mislei word, en dan moes die mens daar gesterf het, die mens moes daar dood neergeslaan het, volgens die oorspronkelijke woord. Maar God is genadig, en dat die mens net geestelik sterf, en geef vir die mens nog geleenthede om hom te soek, en om te vind. Vers 16, die uitvloeisel van dit wat daar gebeur het, vers 16 sê, aan die vrou het hy gesê, ek sal grootliks vermeerder jou moeite, en jou swangerskap, en met smart sal jou kinders baar, na jou man sal jou begeerte wees, en hy sal oor jou heers. En aan die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na die stem van jou vrou, en van die boom geëet het waarvan ek jou beveel het, om nie te eet nie, vervloek is die aarde om jou ontwil, en met moeite, sal jy daarvan eet al die dae van jou leven, ook sal dit vir jou dorings en distels voorbring, en jy sal plante van die veld eet, en die sweet van jou aangesig sal jou brood verdien, totdat jy weer terugkeer na die aarde, want daaruit is jy geneem, stof is jy, en stof sal jy terugkeer. Lees dat die aarde, die dorings, die siekte, die swaar kry is, as gevolg van die mense te doen, en nie as gevolg van Godse te doen nie. Maar omdat die mens geëet het, van die vrug en die rebellie teen God, daarom is God goed. Die Bijbel sê verder vir ons in Psalm 90 vers 10, die dae van ons jare is 60, 70 en as ons sterk is, 80. En die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet. Kry jy hier die donker prentjie wat vir die mens voorlê? Smart sal hulle baar, sweet van hulle aangesig, dorings en distels, vervloek is die aarde om jou ontwil. 70, 80 jaar en die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet. Ek sien 'n baie donker prentjie vir die mens wat voorlê. As te ware nag, vanaf hy opstaan tot hy gaan slaap. En dan wil ek sê, Here, ek beleef nie altyd moeite en verdriet nie. Here, ek beleef soms dat het goed gaan. Beleef soms die genade van die Here, terwyl toch wat ons eintlik verdien, is dit wat daar geskryf is. Maar nou, gee die Here vir ons vreugde en baie allerhande ander goed. As ons verder gaan kyk, in Genesis 18, Genesis 18, toe ons gepraat het oor herlewing in die Engie Kerk, het ons ook daar, by daar die vers gaan stilstaan, Handelinge 18, vers 9, vers 20, verder het die Here gesê, die geroep oor Sodom en Gomorra is waarlik groot, hulle sonde is waarlik baie swaar, ek wil neerdaal en sien of hulle werklik gehandel het, soos die geroep oor hulle is wat by my gekom het, en so nie, ek wil dit weet. So ons lees hier, dat dit in die tweede gedagte dan, dat God hoor hier die sonde van Sodom en Gomorra, wat so jimmels groot is, en het roep na hom toe uit, hier die sonde van die wereld. En dan wil ek nou praat oor die goedheid van God, en dit wat reg is. Want toe kom Abram, die vader van die nasies, die een van die geloofse helde, wat opgeteken is, en hy vra een vraag voor God, en hoor die vraag wat hy vra, is God dan nie goed nie? Vers 23, en Abram het nader gekom en gesê, sal u ook die regverdige,
saam met die goddelose ombring? Abraham, wat een soort vraag is dit? Ken jij God nie? Sal God die rechtvaardige saam met die onrechtvaardige ombring? Of is God een rechtvaardige God? Een goeie God? Een wat gerechtigheid sal geskied? Denk is ook menselijk, maar ik kan nie anders as om te denk, Abraham, het jy nie geweet, wie is hy nie? Sal hy? Is dit ons gedagtes van hom? Dat hy die rechtvaardige saam met die goddelose sal ombring? Weer in vers 25, laat het ver van u wees, om so iets te doen, om die rechtvaardige saam met die goddelose om te bring, so die rechtvaardige gelijk is, met die goddelose. Laat het ver van u wees, sal die rechter van die ganse aarde geen recht doen nie? Abraham, weet jy nie wie God is nie? En toe doet sy God om te kyk, wie is hy? En hy vraag vir die Here, Here, sal die recht doen as daar 54 is? Sal die recht doen as daar 45? En Here sê, ja, ek sal nie die land ombring as daar 30 is, selfs daar 20 is, ja, selfs as daar 10 is, sal ek hulle nie ombring nie. Wie is God? Denk ons, hy is hier die een wat die rechtvaardige saam met die ongerede sal ombring. En hier, volgens hierdie gedeelte, sê die Here nee. Ek sal nie. Want hy is een rechtvaardige God wat reg, daar die woordjie reg, geregtigheid, hy sal geregtigheid laat skiet. In Romeine 3, as niemand wat reg doen nie, maar volgens die tekst is dit God wat reg doen. God is die goeie God wat reg laat geskiet. Denk so aan die ryk jong man, wat by die Here Jesus kom en sê, goeie meester, in woorde, jy is een goeie God, goed, goeie, en die Here Jesus stop om en sê, daar is niemand goed nie, behalwe God. God sal die goddelose self spaar, terwille van die rechtvaardige, en dit is wat ek hier sien, dat God is bereid om die goddeloses te spaar, omdat daar rechtvaardiges is. Dat hulle seën ontvang het, omdat die Here rechtvaardig is. Dis die God. God is goed, omdat sy werk altyd 100% rechtvaardig is. Daarom is God goed. Want hy sal nie een onrechtvaardig oordeel nie, of onrechtvaardig straf nie, of een onrechtvaardige kans gee nie. Hy sal elkeen een rechtvaardige kans gee. Die redding en genade van God het aan alle mense verskyn. En dan in die tweede plek, maak vir my oop by Psalm 23. Psalm 23 kan jy eindelijk quoteer, jy ken dit mos. God is goed, volgens Psalm 23 vers 4. Al gaan ek ook in die dal van doodskade wees, ek sal geen onheil vrees nie, want jy is met my, jy stok in die staf, vertroos my. Jy berei die taal voor om aangezicht teen my teestanders, jy maak my hoofd vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Ons kan vra, is God een goeie God? Want hy sê, ja, hy gaan goed oor ons toelaat, al gaan jy deur 'n dal van doodskade wee. Ek sal geen onheil vrees nie, hoekom nie?
Ja, dit gaan zwaar gaan in hierdie wereld. Hy het gepraat van moeite en verdriet. En nou kom die moeite en verdriet. En nou glo ons dat hy 100% regverdiglik gaan wees. En dan sê hy, hy gaan nie net 100% regverdig wees nie, maar hy gaan ook met ons in daar die omstandighede wees. Al gaan jy deur 'n dal van doodskare wee, jy hoef geen onheil te vrees nie. Is dit nie wonderlike beloftes in die woord van die Here dat hy goed is nie? Dat hy self sê dat hy berei 'n tafel. Jy het al gesien daar die heerlike tafels wat vol eetgoed is. En die beker loop oor. En het ander begeer om aan daar die tafel te sit. En nou sê hy die Here berei daar die tafel. Teenoor my teestanders sien. Hoe goed is God vir my? Ek kan op 'n stadium onthou dat iemand brak oor 'n voertuig wat hulle het. En ek wonder of dit 'n maand was. Toe gee die Here vir my so 'n voertuig. Dat ek niks daarvoor betaal het nie. En intendo 'n nuwer model as wat daardie persoon gehad het. En ek sien presies dit, dat die Here kan gee en die Here kan neem. En hy kan vir jou 'n tafel berei. Teenoor jou teestanders. Maak jou hoof vet met olie. Beker loop oor. Maar onthou, ons het begin by die eerste punt. Die eerste punt het gesê dat moeite en verdriet op jou wag. En smart sal die baar en sweet van jou aangesig sal jou brood verdien. Dorings en dis is al kon jy die donker prentjie. Maar nou hoor wat skryf Dawid. Is dit regtig so 'n donker prentjie? Nee, want God is met hom. En daarom is God goed. Al gaan ek ook deur vuur, U is met my, sê die woord. Jesaja 41 vers 10 sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Verwag hierdie donker prentjie en dan gee die Here vir ons 'n hand. 'n Beker wat oorloop, 'n tafel teenoor ons teestanders, wil ons dan regtig sê, ons aanbid nie 'n goeie God nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Hoeveel keer het die Here al in u leeftyd vir u voorsien en goed gewees? Die skrif sê dan, as God vir my is, wie kan teen my wees? Ek sien reg deur hierdie skrif en reg deur my lewe, ja, baie aanslaa, maar ek sien 'n goeie God. Dat God goed is vir ons. Terwyl ons dit nie eintlik verdien nie. Ons verdien die straf, maar ons ontvang die genade. Ons verdien die hel, maar ons ontvang die hemel. Ons verdien om ons sonde straf self te dra, maar hy gee sy seun om ons straf in ons plek te dra. Ek hoor van 'n vrou wat 'n boek geskryf of getuienis gelewer het oor haar kind wat gebore is en 2 minute later toe sterf hierdie kind. En die tema van die boek is 2 minute, 2 minutes eternity. Net 2 minute toe die kind die ewigheid in. En terwyl sy daar die dooie kind aan haar arm staan, vra hulle wat is die kind se naam. En sy sê Tobias. Wat beteken God is goed. Al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, sal geen onheil vrees nie, want U is met my. In die volgende plek het ons ook in daardie boodskap oor die herlewing in die kerk so kortliks na Jona gekyk en ek wil weer vir u vra as jy kan blaai saam met my na Jona toe. Daniel, Hosea, Amos, Obadja.
Jona Micha. Jona 1 vers 2 het ons gelees, gekyk na die vorige keer, maak jou klaar, gaan hier na die grootste stad Nineve en preek daar teen, want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig. So dit het erg gegaan, daar in Nineve. En hoeveel keer vraag ek al vir mense, hoekom het Jona gevlug? Hoekom het Jona gevlug? Baie meen, omdat hy bang was vir die manne van Nineve. Maar waarom het Jona gevlug? Jeven, waarom het Jona gevlug? 1800 kilo's in die teenoorgestelde richting. Was het omdat hy bang was? Of was het oor iets anders? As ons die woord lees, wil ek jy vraag om saam met my te lees by Jona 4. Hier sê Jona precies, nie ons menselike dag nie, sê precies die rede waarom hy gevlug het. En hy sê in vers 2, toe het hy gebid en sê, ach, Here, het ek dit nie gedink terwyl ek nog in my land was nie, daarom het ek tevore na Tarsis gevlug, want ek het geweet, dat u een genadige en een barmhartige God is, lankmoedigheid en groot van goedertierenheid, groot van goedheid, en een wat berou het oor die onheil, daarom het ek gevlug, want ek het geweet, God is een God van goedheid, hy wil hier die mense red, daarom het ek gevlug. Want hy wou nie gehad het, die Heer om hulle siele red nie, en hy het geweet, as die Heer omstuur, gaan die Heer 10-10 en daar die mense siele red, en hy wou nie gehad het, daar die mense siele moet gered word nie, want hulle verdien dit nie, want hulle het die Jode doodgemaak. Daarom het ek gevlug, want ek het geweet, God is een God wat goed is. Is dit nie vir ons bemoedigend vanavond, om te weet, dat God stuur, sendelinge evangeliste, want, dit sy goedertierenheid. Ek kan vir u lees wat sê, Romeine 2 vers 4, of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid? Verag ons, ons dink nie aan sy goedertierenheid, en verdraagsaamheid en lankmoedigheid, omdat jy nie besef dat sy goedertierenheid, die goedheid van God, jou tot bekering wil hy nie. Hoor jy, dit is Godse goedheid, wat mense tot bekering wil hy. Is dit nie wonderlik nie? Dit is vir my, dat die goedheid van God soek. So Jona vlug, want hy weet, God wil red. Romeine 10 vers 20, sê God, ek het my laat vind, deur die wat na my, nie gesoek het nie. As dit nie een goeie God is nie, weet ek nie wat is nie. Ek het my laat vind, deur die wat na my nie gesoek het. En dan laastens wil ek een tekst lees in Romeine, hoofstuk 8, ten slotte saam. Dit alles saam te vat. Romeine hoofstuk 8, so ons dan nou die prentjie gekry van hierdie donkerte wat geskets is, wat oor die mens hang, omdat hy gesondig het, en ja, hy verdien die straf. En dan sien ons maar dat die goedheid van God en die reg van God sal geskied, en dat God saam met jou, saam met die kind van die Heer, saam met die wedergeborene, deur die stryd gaan, hy los jou nie alleen nie, en dat het sy goedheid is, wat sondaars wil red, en dan nou laastens, het God een doel wat hy bereik, deur soms slechte goed dan oor ons toe te laat, want wat ons praat oor, hoekom gebeur slechte goed met goeie mense? Is God een God wat goed is? En op een dag is daar een prediker, een pastoor, wat
vir die persoon sê, die Here het niks met hierdie persoon se dood uit te waai nie. Die Here het niks met hierdie persoon se siekte uit te waai nie. En wil ek vir u vra, wat verkies u eerder? Een van twee goed. Of, dat God niks uit te waai het met hulle wat siek is, dat God het geen sê, geen toelating, oor hulle wat doodgaan, en oor dinge wat gebeur nie, en dat die duivel ten volle in beheer is, en dat dit alles verniet is. Is dit die kant wat ons verkies? Dat God kan nie ingryp nie, die duivel is in beheer, die duivel moer uit, en daar is geen doel vir die lyding of die pyn en die smarte nie. Of die ander kant, dat ons nie altyd weet hoekom en waarom God goed toelaat nie, maar dat God toelaat om sekere goed te bereik, want ek lees nou vir u Romeine 8 vers 28, wat u ken. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Met andere woorde, is dit so dat God dinge oor jou kan toelaat, tot sy eer, tot sy verheerliking, en ons weet nie altyd waarom en hoekom nie, maar God weet het. So, ons moet aan een van die kante staan, sê ja, ons glo dat God het niks om jy uit te waai nie, die duivel is om jy, die duivel maak dood, en God kan nie, en dis alles verniet, of ons weet nie hoekom die Here soms goed toelaat nie. Ons het al by mense se biddens gestaan, wat vir 10 jaar gelei het. En dan vra daar die mense vir ons, maar doem nie, hoekom? Hoekom soveel smart, hoekom soveel lyding? Weet nie. Maar as een ding wat ek weet, dat God dit kan gebruik om iets te bereik. En ons weet dat vir hulle wat lief, God lief het, alles ten goede meewerk. Ek is eerder bereid om daarmee saam te gaan. Dat God werk, en hy laat God soms goed toe, om te weet wat God is, wat hy doen, en hy weet beter. So God, volgens hier die vers wat ek aangehaal het, is God een goeie God. Hy is goed. So dan wil ek ten slotte vir u vra, by wie die Here nog nooit kom stilstaan nie? Vir wie wat hier sit, het die Here nog nooit geroep nie? As u hand kan oplig en sê, die Here het my nog nooit. God het nog nooit by my kom, God het nog nooit moeite gemaak met my nie. Is daar so iemand? Een tweede vraag, wie het nog altyd net reg gedoen en net pak sla ontvang? Iemand wat hier sit, wat sê het nog altyd net reg gedoen en net die pak sla ontvang? Nee, soms het soms verkeerd gedoen. En raai wat, dan is God soms goed vir ons. Vir wie het God nie sy seun gegee nie? As God nie sy seun gegee het nie, dan kon ons dalk nog beredeneer dat hy nie goed is nie en ons nie wil red nie. Maar hy het sy seun gegee in ons plek die straf te dra, sodat ons het nie hoef te dra nie. Ons het te doen met 'n goeie God. Wil jy God se goedheid sien? Kyk na die kruis. Kyk na sy opstanding. Kyk na sy uitstorting. Kyk na sy woord.
dat Jesus selfs in siekte en dood goed is vir ons. En ons weet God is goed. Maar weet jy wat ons sien baie keer die enkele gebeurtenisse raak van lyding, pyn. Maar ons mis al die kere wat hy vir ons goed was. As ek Genesis 3 lees en ek sien donker prentjie wat oor die mens moet kom en ek dink aan my lewe, hoe goed die Here vir ons is. Die Bybel praat van swaar kry wat in die laaste tyd gaan kom, in die laaste dae. Ons kry nog nie swaar nie. Ons het nog redelik goed. Redelik gesond. Ek dink nie ons kan kla. Die vinger wys na God, dat hy nie goed is nie. Ja, die wêreld, die ongeredde wêreld, wys vinger na God, want hulle ken hom nie. Maar u en ek, moet sê saam met die psalmdigter, net goedheid en guns, kan ons getuig van wat ons gevolg het. Daar is 'n Engelse liedjie waarna ek luister, wat hulle sing, God, you're so good, God, you're so good, you're so good to me. Dan sing hulle die koortje, I am blessed, I am healed, I am filled with your love, I am saved in Jesus' name, God, you're so good to me. Is God goed vir jou? Sien jy die goedheid van God raak? Of sien jy net die sleg raak? Ek denk die oomblik toe Petrus besef het, wie hierdie Jesus regtig is, toe sê Petrus vir die Here, Here, gaan weg van my, want ek is 'n sondige mens, en u is te goed, Jesus waarlik te goed vir my. Petrus waar die Here verloon het, en steeds daarna, ek wil vanaand vir u sê, dat God is goed, bewys my anders, mag die Heer ons genade gee, dat hy sê in sy woord, Romeine 2 vers 4, dat ons besef nie eers nie, dat het die goedheid van God is, wat mense tot bekering wil lei, en ons sien dit in die tyd van Jona, was die goedheid van God, wat die drijfveer was, as mense nog gered word, is dit nie oor die predikers nie, is oor die goedheid van God, wat werk. Mag ons vasthou, mag ons hierdie God aanbid. Wee ons as ons kla. Wee ons as ons murmureer. Want ek dink nie ons het iets om oor te murmureer nie. Want God is goed. Amen, kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Here Jesus, kyk oor my lewe, wat ek verdien, hoeveel keer ek u seer gemaak het, hoeveel keer ek gesondig het, dan verdien ek, ek verdien, 'n God verlate, vier brandende hel, maar die goedheid van God het my gered en die goedheid is met my. Gedurig deur, denk ek aan daar die liedjie wat sê, hoe fel die besoeking, hoe Satan ook trag, om my te vertrap met sy hiel. Soos die vrou sy haakskoen daar die hiel, hoe die Satan soms probeer om in die mens in te slaan, in te trap, steeds kry ek weer moed, want my heiland is daar, en stort nuwe krag in my siel.
Here, U is waarlik goed vir ons. En as ons U nie as goed sien nie, dan lê die fout nie by U nie, maar die fout lê in ons eie harte. Mag die goedheid van God ook vanaand siele tot bekering bring. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.